bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Baie van ons wag angstig vir die eerste donderstorms, maar ongelukkig gebeur dit nog nie hierdie naweek nie. Vir die naweek is dit sonnig en droog oor die grootste deel van ons land en dan warm tot baie warm hier in die suidweste, in die wes en ook in die Ooskaap. Geen reën soos ek reeds genoem het en matige toestande vir die Hoëveld en dan verwag ons oos weer ook langs die kus van Namibië, veral rondom Lüderitz. Nou die baie warm toestande word veroorsaak deur bergwind toestande, met ander woorde 'n warm droë wind wat vanaf die binneland na die kus waai. En dit gaan môreoggend ook al reeds sorg vir 'n matige oggend met jou temperature wat al reeds in die oggend taamlik hoog gaan wees. Mistigheid in die Overberg rondom Bredasdorp vir die loop van die oggend en dan gaan dit opklaar en dan môre sien ons steeds daardie bergwindtoestande in sirkulasie vir die weste van ons land en dit is ook warm en droog oor die res van Suid-Afrika met gedeeltelik bewolkte weer en dan sien ons 'n kans vir 'n paar reënbuie môre in die suide van Namibië. Kom ons kyk na jou temperature dan vir vanmiddag. Dit is lekker warm met 27 in Pretoria, 25 in Johannesburg en sonskyn weer in die streek. Môre 'n bietjie warmer met 31 in Palaborwa en 28 in Polokwane. Vir sentraal Suid-Afrika ook 'n sonnige droë naweek, 25 in Bethlehem, 27 in Bloemfontein. Lieflik ook langs die ooskus van Suid-Afrika en môre verwag ons 27 as 'n maksimum in Durban. Dan daar die baie hoë temperature soos ek reeds genoem het in die Ooskaap en ons sien hierdie maksimum temperature in die middel 30s as gevolg van die bergwind toestande so ook langs die kus 31 in Oos-London, 34 in Port Elizabeth of Gqeberha. En dan as ons kyk vir môre sien ons dat dit steeds warm is, 'n klein bietjie koeler nou langs die kus en ons verwag 28 in die aar. Vir die Weskaap ook 'n sonnige en baie warm naweek. Vir die moederstad 31 as 'n maksimum, 29 in Sutherland, 35 in Calvinia. Môre gaan dit gedeeltelik bewolk wees, maar steeds warm met 'n temperatuur van 31 in Langebaan. En dan vir die Noord-Kaap 31 in Upington, 28 in Kimberley, winderige toestande hier in die suide van Namibië en dan môre sien ons daar die kans vir enkele reënbuie rondom Lüderitz en Aals en môre verwag ons 30 as 'n maksimum in Kimberley. Dan begin jou nuwe week met die reën wat nou langs die Suid-Kaapse kus kan voorkom en later gaan dit versprei ook na die ooste van die Ooskaap, enkele donderstorms ook moontlik daar rondom Lesotho, terwyl dit warm gaan wees in die noorde van Suid-Afrika maar nou 'n bietjie koeler met matige toestande in die Wes en die Ooskaap en dan verwag ons ook enkele donderbuie in die suide van Namibië vir Maandag. Vir Dinsdag sien ons nou 'n baie skraal kans van daardie storms om voor te kom in Namibië. Enkele donderbuie weer eens op die plateaurand met reën langs die ooskus en die aangrensende binneland. Wat jou temperature betref, vir maandagoggend kyk ons na minimum temperature hier rondom 10 grade Celsius vir Gauteng. Daardie middag sal die maksimum temperature nou 'n bietjie laer wees hier in die suide van die land, veral ook in die Ooskaap waar dit so baie warm was die naweek. En dan sien ons vir Dinsdagoggend is jou minimum temperature rondom 15 in die omgewing van Bloemfontein en vir Dinsdagmiddag is die maksimum temperature baie warm hier in die weste van Suid-Afrika en warm tot matig in die ooste. Wat die wind betref, gaan daar 'n matige noordooste wind langs die ooskus van Suid-Afrika waai met 'n warm, droë wind hier oor die westelike binneland. Dis nou daardie bergwind toestande soos ek reeds genoem het en dit is vir beide Saterdag en Sondag wat daardie wind in sirkulasie gaan wees. 'N Matige suidooste wind hier rondom die Suid-Kaapse kus van môre middag af met steeds 'n matige noordooste wind langs die ooskus. Dis jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Ek sit Woensdag weer 'n opdatering op ons sosiale media blaaie.